Goeiedag. My naam is Henkie Maritz van Integrity IT Solutions. En ek gaan nou vir jou wys wat is die eerste stap om jou bankstate te kan import in Admin Online. So heel eerste gaan na Control Panel toe. Control Panel toe, en as jy in Control Panel is, regs bo is daar 'n soekfunksie, 'n search text box. Gaan tik jy daarin woorde vir region. Een van die rede verloor hy fokus elke keer. En dan sien jy die region setting in jou control panel. Klik op region. Jy gaan 'n region dialog box kry en jy gaan klik op additional settings. Dan gaan jy sien in die middel rond is daar 'n opsie met die naam list separator. Nou meeste rekenaars deesdae kom uit met daai opsie gestel op 'n kommapunt. En dis 'n probleem vir bankstate. Daai opsie moet jy 'n komma maak. En die rede hoekom dit 'n probleem is bankstate in Suid-Afrikaanse banke is 'n komma separated values. In ander woorde, die waardes waarmee afgelaai word geskei deur kommas en dan sukkel mense om dit reg te interpreteer. Druk apply en OK, weer apply en OK. So nou is jou rekenaar reg opgestel en om dit te toets, gaan na 'n bankstaat wat jy afgelaai het, soos byvoorbeeld die Absa ene hierso, en dubbelklik op die bankstaat wat jy afgelaai het. Hy moet oopmaak in so 'n tipiese Excel formaat. As dit 'n Excel file is, dan beteken dit jou settings is nou reg. As dit nie so lyk nie, beteken dit dit is heel moontlik 'n kommapunt en Excel weet nie om hierdie CSV file wat afgelaai is te interpreteer nie. Goed, en ek hoop dat jy kry dit reg, want dit is baie belangrik voordat jy begin met jou Admin Online bankstaat imports. Dankie.